Goedemorgen en vanochtend groet ik jullie hier vanuit de wereld van Douglas, hier waar die oranje en die valrivieren bij elkaar komen om een groot massa water te vormen wat dan verder westwaarts vloeit en uiteindelijk daar in die see bij Alexanderbaai ingaan. Maar altijd lekker om in hierdie Noordkaap geweste te wees. En gister het ons natuurlijk gereis daar van Sluipsteense wereld af ander kant Groblershoop en het ons gaan kyk na 'n paar belangrike punte op ons route en dit was natuurlijk 'n openbaring om by Boegoeberg dam stil te hou. Met die Oranje rivier in vloed is dit absoluut 'n wonderlike gesig om te sien hoe die water oor die keerwal stroom. Sekerlik 'n meter diep of 'n meter hoog bo oor die muur, die keerwal. En dan staan 'n mens daar en jy ervaar 'n ongekende gevoel van nietigheid, nederigheid en 'n besef waardeur ons as volk reeds gegaan het. Die Boegoebergdam was in die groot depressie gebou. Toe daar nie werk was nie, kos skaarstes en dit swaar gegaan het met ons Afrikaner mense. In 1929 het hulle begin met die bou van die dam. In dieselfde tye het die diamantmyne groot terugslag beleef en was daar baie afleggings ter sprake. En mense het van heinde en verre gestap gestroom na die Boegoebergdam in die hoop om 'n werkie te kry. Elke duim van daardie beton is met die hande gemeng. Die gruis, die klippies wat gebruik is om die beton mee te maak, het kinders opgetel en in emmers aangedra. Daar was bloed gesweet. Konkreet is met kruiwaans ingery. Geen meganiese toerusting is gebruik nie. Selfs daar waar gate geboor moes word om dinamiet te plaas of stutte in die rotse in te kry, was dit met die hand geboor. Daardie dam is 'n herinnering aan waar ek en jy vandaan kom, maar ook 'n sterk herinnering van hoe swaar ons gekry het. En juist daar lê die punt, want ons het ons herkoms vergeet. Ons het hoogmoedig geraak. Ons het te goed geraak. Ons het snobisme aangeleer. Ons het klasseverskil aangeleer. Ons het vergeet dat ons almal op 'n stadium, ons voorouers, niks gehad het nie. En dat hulle letterlik alles van die grond af moes opbou. Soos wat die boere na die boereoorlog hulle plase wat afgebrand was deur die Britte moes herbou, so moes mense hulle lewens herbou om vir 'n hongerloon te gaan dam bou by Boegoeberg. En dan as jy opry na die klein begraafplaasie en jy sien die grafte van kinders wat gesterf het omdat die mediese sorg waarskynlik nie op standaard was nie, dan besef jy waar ons vandaan kom. Dan besef jy dat ons ergens langs die pad koers verloor het. Dat ons nie meer is waar ons moet wees nie. Daar is net blankes gebruik om daai keerwal te bou. Toch is groot dele van daardie grond wat besproei nat gelei moes word vanuit die dam en geoormerk was, verarm
blank is, is nou in besit van BEE groeperinge. En dis hartseer, want ons het gebou, en dis die story dwars deur Suid-Afrika, alles wat in hierdie land is, het ons gebou. En in 94 het ons dit laghartiglik verloor deur verraad. Was die opoffering van die mense wat in daai grafte lê, die kindergrafies, was nie genoeg nie. Dit was nie genoeg om vir ons in 1994 amper met 'n skok wakker te maak om te sê waar vanaf kom ons en waarin behoort ons te gaan. Ek het gister aangekla gestaan by Boegoeberg dam omdat ek nie meer gedoen het nie. En ek besef dat my plig en my taak as boer Afrikaner is toenemend om die mense te herinner aan ons herkoms, aan ons geskiedenis, aan die bloed en sweet van ons mense wat in hierdie land ingegaan het. Maar uit dit alles is daar vir my 'n simbool van hoop ook. Want dit sê vir my, soos wat ons Boegoeberg dam kon herbou, sal ons, of kon bou, sal ons, na anargie, na verval, weer ons land herbou. Ons sal bou, want ons weet hoe. Ons weet hoe om dit te doen. Ons het al dit gedoen. Elkeen van ons hoort in 'n groot mate ons koppe in skaamte te laat sak, omdat ons gemaklike leefstyle aangeneem het en vergeet het hoe dit is om swaar te kry. Omdat ons vergeet het wat opoffering beteken en dat ons gemaksugtig geraak het, want ons het vergeet waardeur ons voorouers gegaan het. Geniet vanoggend hierdie video wat ek vir julle speel van die oorvloei van die dam by Boegoeberg. En terwyl jy jou kondensmelk koffie geniet en jy daardie video kyk, dink terug aan waar jy vandaan kom. Dink terug aan dit wat jou voorouers opgeoffer het vir ons. En besef jou verantwoordelikheid vir die toekoms wat voorlê. Ons kan 'n verskil maak, maar daai verskil kom wanneer ons erken dat ons hoogmoedig geraak het, dat ons onsself beter as ander beskou. As ons daai erkenning beleef, ons gaan op ons knieë en ons sê, dankie vir ons voorregte Heer. Lei my op die weë waar U my wil hê. Herinner my aan my volk se swaar kry. Lekker dag. Boegoeberg se dam. Boerebloed. Afrikaner bloed het hier geloop om hierdie dam met hulle hande te bou. Elke konkreet het hande gemeng, skrywaans in die boot. Dit is die situasie waarvan ons gemaakt is. Ons sal weer opstaan. Hier is Boegoeberg damse grafte. Jong kinders, ouer mense wat dood is aan die groot maaggreep. Staan ons en kyk na waar die krag van ons boerevolk vandaan kom.